Video is om te wys hoe las jy wol as jy besig is met 'n projek wat jy aan een moet ry, verskillende kleure wol moet vat. Jy vat die wol waarmee jy laaste gehekel het. Jy vat jou nuwe wol en jy sit dit tussen jou duim en jou wysvinger. Jy vat die nuwe wol, draai hom twee keer om jou duim en een keer voor die wolletjies. Daai wolletjies moet jy terugdruk. Sorg dat al twee in is en trek daai ene liggies terwyl jy met jou duim en jou wysvinger daai twee wat ingevou is vashou en trek hom deur. Die rede hoekom is hierdie twee word geknoop deur daai een. So as jy hom so trek, dan maak hy 'n knoop wat nie gaan loskom in die wasmasjien of as jy met die hand was nie. Daai kan jy afknip tot teen aan die knoop en dit sal nie uitkom in die wasmasjien nie. So dit is 'n lekker stywe knoop om te maak. Ek gaan vir julle wys met gekleurde wol. Kom ons sê dit is die een waarmee ek laaste gehekel het. Dis die nuwe wol wat ek wil insit. Knyp hom vas tussen jou duim en jou wysvinger. Draai hom een keer om jou duim, twee keer om jou duim voor die twee toutjies. Die twee toutjies druk jy in en jy vat hierdie ene en jy trek vir hom deur dat jy daai twee kan vasvang. So. En daar is jou knoop gemaak. Dis 'n stewige knoop wat nie in die wasmasjien gaan uitkom nie. En daai kan jy maar afknip tot teen aan die knoop, sodat jy nie bolletjies het om weg te werk nie.